Moet ek wonder jy nou, moet ek 'n nuwe liedjie speel of moet ek iets vir julle speel wat julle nog nooit gehoor het nie? Ek dink wat ons nog nooit gehoor het. Wat julle nog nooit gehoor het nie. So hierdie liedjie gaan oor hoop. So in die konsentrasiekampe by Bethulie was daar destyds 'n tannie met die naam van Marie, tannie Annette Maree. Sy het moed ingepraat vir die vrouens wat daar gesit het. Die spesifieke oggend word sy wakker en sy sê toe vir die Here, maar sy het geen hoop meer nie. En hy moet asseblief vir haar teken gee. So, en sy gaan toe, sy kom so uitgestap, kom sy so uit en die vrouens sit so op die gras en sy kom so uit en sy gaan sit so op so 'n klip. Gaan in die volgende oomblik kom sit daar twee mossies so op haar skouer. Jo. En hulle vlieg weg. En dit is waar die mossie vandaan kom wat op ons muntstukke is vandag se daar nog. Wat? Daai belofte. Ja. So hierdie liedjie gaan oor daai. Wow. Daar is doringdraad en tommies en trane in die kamp Bethulie se heininge is hoog. Nog 'n kindergraf in die dooie gras, die plase brand, nog 'n winternag. Annette Maree bid vir 'n bietjie hoop. Ja, daar's twee mossies op 'n muntstuk, as die vuur in jou brand. In die heininge van wanhoop, so konsentrasiekamp, en die brande in jou binnekant sal stadig begin stop. Ja, as die boodskap van die twee mossies kom nes maak in jou kop. Ja, ons is baie meer werd as mossies. Moenie vrees nie, sê die vrou. Al ruik sy nog haar plaashuis en sien sy nog die rook. Ja, want geen konsentrasiekampdraad kon die mossies op haar skouer keer. Toe word dit 'n kwart penny, 'n kwart penny van hoop. Jo, dis Dozy met 'n splinter nuwe liedjie gaan jou.